welkom by nog 'n episode van pap and gospel as jy aan Jesus behoort skree dankie Here kom ons gee hom 'n bietjie eer as jy hom nog nie ken nie wil jy nie vir Jesus 'n kans gee nie hoor gou Bye mense wat vir jou gesê is om vir Jesus aanneem. Johannes 1:12 sê en almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God genoem te word. Ons moet vir Jesus aanneem. Ja, Jesus het in die kruis gesterf vir almal se so sondes, almal se so siektes wat aan hom behoort. 'n Satanus is 'n Satanus omdat hy 'n duidelike keuse gemaak het. Ek en jy moet ook 'n keuse maak. Kom ons kies vandag vir Jesus. Die gebed wat ons doen, die bekeringgebed wat ons doen. God doen alles wat ons vra. Maar hoor gou hierdie groetings. Al is jy nou dronk. Al kom jy nou van jou buurvrou af. Al wil jy nou 'n vuil boodskap gestuur het of 'n vuil grappie vertel het. Wanneer ons hierdie gebed gebid het, moet ek en jy 'n keuse maak om heilig te lewe, om God te volg, om sy gebooie te onderhou soos wat hy van ons verwag. Wil jy dit doen? Wil jy hierdie lewe voluit lewe? Vergeet van hierdie goed wat om jou aan die gang is. Vergeet van wat Covid gedoen het. Vergeet van wat in die Oekraïne aangaan. Vergeet van al hierdie goed. Psalm 91 sê as ons by hom skuil, by die allerhoogste, dan sal ons al hierdie sien hierdie goed sien gebeur. Maar ons sal deur dit gaan want God is met ons. Is jy bereid om Jesus aan te neem vandag? As jy bereid is om Jesus aan te neem en hierdie moet uit jou hart uitkom, stel jou hart in sien nie saamstem jy stop dadelik praat moet die Here hieroor maar jy weet die Here wil aanneem bid saam met my sê Vader ek erken dat u God is ek erken dat u 'n seun het met die naam Jesus Christus ek erken die Heilige Gees Here ek staan voor u as 'n sondaar vergewe my asseblief red asseblief my siel vul my asseblief met die Heilige Gees Dankie God dat ek nog 'n kans het. Dankie dat ek nou kind van God genoemig word. Here en alwas ek net onseker, bevestig ek net ek, dat ek nog by U wel wees. Ek eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou maar toe, ek wil vanaand moet julle gesels. Ek wil moet julle gesels oor 'n ou in die Bybel, sy naam is Josefat. Ons almal ken vir Josefat. Ons praat van 2 Korintiërs, 2 uh, Kronieke lees ons. Ons gaan vanaf vers van hoofstuk 16 tot 20 vanaand deurdraf. Mag geniet 'n bietjie agtergrond gee. Ons gaan nie alles lees nie. Ek gaan net bo lang spraak. Ek wil hê julle moet dit self gaan lees. Ek wil hê julle moet hierdie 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 verhaal van Josiphat moet julle gaan volg en gaan kyk wat God vir ons maak. En die tema is die oorlog waarin jy investeer, is dit jou oorlog. Is dit nodig om jou energie aan hierdie oorlog beïnvesteer. Is dit nodig om negatief te raak? Is dit nodig dat jou aandag afgetrek moet word van die plan wat God met jou lewe het in hierdie oorlog? Of is hierdie 'n oorlog van God? Nou kom ons kyk gou-gou aan die begin. Josafat se pa Asa. Hy was die derde koning van Juda. Ons weet Israel is ingeval en hulle is versprei oor die wêreld. En Juda is omtrent die Jode wat ons vandag ken, is meeste van hulle uit die stam van Juda. Oké. No Asa was die derde koning van Juda gewees. Asa was was getrou aan God. Asa het gedoen wat God wou gedoen het. Hy het nie gedoen wat wat die res van die omgewing gedoen het nie. He. Hy het nie die valprofete aanbid nie. En dit vir Josafat groot gera, groot gemaak in hierdie verhouding met God. En hier na die einde van Asa se lewe toe toe hy probeer vriendskapsbande bou. Want daar was so 'n klein bietjie wrywing tussen Juda en Jerusalem. En Jerusalem was 'n redelike sterk land. En toe het Josafat by Asa oorgevat. Nou ek wil gou vir jou lees in 2 Kronieke 18. Maar ek wil eers vir jou besef, God het vir Asa en vir Josafat het, het hy aangestel. God het hom daar geplaas. God het vir hom gegee wat hy nodig het. Maar hoor gou wat sê vers 1 van 2 kronieke 18 en toe Josafat rykdom en eer in oorvloed gehad het hoor gou hier god het hom kla gebless met rykdom en eer in oorvloed dit het so gegaan as jy gaan terug gaan en jy gaan lees bietjie na hoofstuk 17 dan sal jy sien tot die vyande het vir hom geskenke gebring tot sy vyande het vir hom geskenke gebring en was bly geweest tot die koning raak. Wanneer God vir ons is, wanneer God ons bless, gaan die mense van ons hou, al is dit ons vyande. En dis wat hier gebeur het. Maar kyk wat gebeur toe. Toe kom Josafat. Hy's klaar ingestel. God het hom klaar aangestel. God het klaar 'n plan met sy lewe gehad. God het klaar alles voorsien wat hy moes gehad het. Maar ek en jy, ons is mos mense. Ons dink mos ons kan ons eie ding ook beter maak. Kyk wat sy besluit maak Josafat. Hy gaan toe met die koning van Jerusalem. En hy gaan sluit 'n verbond met uh, Agap. En omdat hy 'n verbond sluit, omdat hy iets anders doen, omdat hy sy eie ding wil doen, weg van die Here se besluit af. Kom Agap, en Agap sê vir hom Josafat, kom ons gaan val bietjie die land in. Kom ons kyk wat sê hierso. En na verloop van enkele jare het hy afgetrek na Agab, na Samaria, en Agab het vir hom die manskappe wat by hom was, skape, beeste in menige geslag en hom aangewys om teen Ramot en Goliad op te trek. Luister hier. Hier's hier die nuwe vriend van hom, koning Agab. En die ou nooi jou uit en die blou tyd, en hy slag vir jou 'n klomp skape en 'n klomp beeste. En hy hou vir jou 'n partytjie. Hoekom doen die mense dit? Hoekom doen die vriende dit? Ek praat nie van vriende wat jy al jare ken, wat dit wat 'n instelling is om gereeld by mekaar te loop braai nie. Maar 'n nuut gefonde vriend. Hoekom doen hy dit? 'n Ou moet wakker wees. Hierso het Agap vir hulle gebrei gehou. Hy het hulle 'n party gehou. Hy het hulle entertain. Dit was lekker gewees. Sy nuwe vriend Agap. Maar hoor gou wat sê in hierdie selfde vers, vers 2. En hom aangehuts om teen Ramot en Gilead op te trek. Hoor gou hier. Toe jy jou eie ding wil doen, toe jy jou eie ding wil doen weg van God se wil. Af, Toe skep jy 'n dier waai jy aangehits kan word om iets verkeerds te doen. Toe jy jou gesig van God afwegdraai, toe skep jy 'n geleentheid waar die wêreld kan inkom. Hy sê hyso, hy het nie belprofete aanbid nie. Hy was nie soos die wêreld nie. Hy het sy eie ding gaan doen met koning Ahab. Hy het hom bevriend. Hy het met hom 'n verbond getree. Hy het so ver gegaan dat hy sy seun, Jeroman, hy het sy seun Jeroman aan Jezebel en Ahab se meisiekant gegee. En wat het toe gebeur? Agap se meisiekind. O, oh, ek is nie goed met die name nie. Atalia het later sy seun ooreed om sy eie broers en susters dood te maak. Want onthou gou, Agap kom nie van die Christene af nie. Agap het Baalprofete aan uh, Baal Baals aanbid. Hy het balprofete aangestel. Jezebel ons as ons praat van iemand wat boos is, dan onthou almal Jezebel se naam. Ons praat tot van die Jezebel gees. So boos is hulle. Maar omdat Jehoshaphat hierdie vriendskap met Agab gevorm het, het hy 'n deur oopgemaak om aangetrus te word. Maar daar iets het nog binne in Jehoshaphat vasgesteek. Jehoshaphat het gesê Kom ons hoor net by die man van die Here wat die Here wil hê. En hy sê hierso Vers 4. Verder het Josafat aan die koning van Israel gesê: Raadpleeg tog eers die woord van die Here. Hoor gou. Daar is tog iets wat nog in Josafat vasgesteek het. En hy het uitgerop na die Here. En Agab het 400 profete laat kom, maar hierdie profete het presies ge geprofeteer wat Agab wou hoor. Hulle het vir hom gesê, "Gaan in die oorlog en u sal wen. Moet oor niks bevrees wees nie." En Josuat vra, "Is daar nie iemand van die Here wat kan profeteer nie?" As nou 'n nommer op jou skerm. Hierdie nommer SMS jy net jou e-pos adres. Jy SMS net jou e-posadres. Jy wil graag wiskien sê ek wil graag oor YouTube swat of ek wil dit doen of dat doen. Maar jy SMS jou e-posadres. Binne kort kry jy inligting terug. Hoe werk dit om in te skryf? Hoe werk dit om te registreer? Kan ek vir jou sê om te registreer is nie eers 100 rand nie. So dit is so cheap, maar die kursus is ie cheapie. Hy's vol salwing, dit is vol vuur, vol van die Here se goed. Daar begin hy en u is 'n student by School of Fire. Dit gaan om lekker wees om saam met jou te kuier. Ek wil hê jy moet dit vinnig doen. Moenie uitstel nie. Die Here het my hiernatoe gelei na School of Fire toe waar ek hom ontmoet het en hy het 'n hy het my gehelp om 180 grade draai te maak in my lewe en nou is ek vry en volstomigter God aan. Sit jy dalk soos aan lê in 'n gat en weet nie meer hoe uit te kom nie? By School of Fire help ons jou, jou die Here jou na die Here toe te lei en deur beraderings om jou 'n nuwe mens te maak in Jesus naam. Jy ontvang ook opleiding om 'n sendeling te word om soos die Here gesê het, disippels van alle nasies te gaan maak. Jy word ook geleer om ander mense te gaan help wat nou sit in waar jy was. Ons werk met alles van depressie tot verslawing en selfs net as jy God die laaste het afgeskep en enig vir hom wil werk. SMS gerus jou e-posadres na die nommer op die skerm en ons stuur vir jou die inligting d. Jesus like jou. En hulle kry een man, die profeet Miga. En hulle sê vir Miga, profeteer asseblief wat die koning Agab wil hoor. En Miga sê vir hulle, ek gaan profeteer wat God wat my Here belê he, ek moet sê. En Miga sê vir hulle, as julle hierdie oorlog ingaan, gaan julle verloor. Daar kom die woord van die Here, maar omdat hy teenstrydig is met die 400 valse profete Hanel en hulle trek op. Maar luister gou, Josiphat is nou al so vasgevall in hierdie nuwe vriendskap van hom. Hierdie waar boosheid in is. Hierdie waar sy denke nie meer nigter is nie. Laat Agap vir hom sê, luister my vriend, trek jy my koninklike gewaad aan. Doen jouself voor as koning Agap in hierdie oorlog. Ek gaan myself vermom as 'n soldaat. Wat 'n so vriendskap is dit? As iemand jou voor die kanon instoot. Wat 'n so vriendskap is dit as iemand jou voor 'n kwaai hond instamp? Is hierdie 'n vriendskap wat jy wil hê? Agap wil gehat het. Josefat moet doodgaan. Agap wil niks van sy vriend gevoel nie. Agap wil homself beskerm het. En ons lees verder en ons sien hoe die oorlog gebeur het. Alles almal verwoes. En toe hulle by Josefat kom en hulle sien maar dit is nie Agap nie. Toe dit God Nadat Josafat nou uitroep na God, het God nou die mense weggedraai van Josafat af en hy het gelewe. Hoekom moet ek en jy ons eers in 'n posisie sit waar ons alles by God gekry het? Dan wil ons ons eie ding doen as ons in die moeilikheid is, hardloop ons weer terug na God toe. Kom ons vermy daai wat ons uit ons eie uit wil doen. Dit maak nie saak wat jy doen nie. Maak nie saak of jy 'n motorkar gaan koop, maak nie saak of jy 'n huis gaan koop of of jy kos gaan koop nie. Kom ons ken God in al ons wees. En nou wil ek vanaand spring hier na hoofstuk 20 toe. Hier sit Josafat. En sy mense kom hardloop na hom toe en hulle sê, "Koning, die mense van die gebergte van Seer, die Amoniete, En die Moabite is besig om ons aan te val. Hulle is binne 24 uur by ons. Hoor gehoor, dis drie nasies wat groter as hy was. As jy van die Blue Bull rugby span nou. En die Blou Bulle moet op 1 Saterdag gelyk teen die Sharks, teen die Stormers en die Cheetahs speel. Nie afsonderlik nie. Nie 3 games na mekaar nie, maar al drie van hulle speel saam teen die Blou Bulle. Wat 'n kans gaan die Blou Bulle Daar is geen manier dat hulle hierdie oorlog kan wen nie. Nou dis presies wat hier gebeur het. Koning Josafat staan, hy kry die boodskap. Hy sê die mense is binne 24 uur hier. Hulle het ons el numbered by hoeveel? En hoor gou wat sê Josafat. Toe in vers 2. Toe hulle kom en aan Josafat berig bring en sê daar kom 'n groot menigte teen u van ander kant die see van Edom af. En kyk, hulle is in Asentamar, dit is Engedi. Hyt Josefas bevrees geword en hy het sy aangesig daarop gerig om die Here te soek. Luister gou hier. Ons soek die Here as ons in die nood is. Ken ons hom as dit goed gaan? Maar die groot ding is hierso. Josafat het geweet waantoe om te dra. Hy het nie gesê kom ons kry gou ons al oor soldate bymekaar nie. Kom ons kyk hoeveel swaarde het ons. Kom ons kyk hoeveel skilde het ons. Waar is die perde ruiters? Die ons wat in die veld het, trek hulle terug. Die ons wat in 'n ander oorlog betrokke is, gaan haal hulle. Ons het manskappe nodig. He. Nee. Hy het 24 uur gehad. Hy moes beplanning doen. Wat soort beplanning het hy gedoen? Hy het op sy aangesig geval en het God aangerop. Want hy onthou wat gebeur het in hoofstuk 8. Hy onthou wat gebeur het toe hy nie vir God geken het in die saak nie en God nog steeds af hom was. En Josef het opgestaan en die Juda het saam met hom op hulle aangesig geval. Hulle het, hulle het God aangerop. En die mense het vir hom gesê ek sien dit al in my agterkop. Hulle sê koning Ek weet u is besig, maar wil u nie asseblief 'n besluit maak nie? Ons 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 moet iets doen. Ons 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 wag op u antwoord. Hierdie ouens staan al kamp op. Hierdie ouense pare is al in die voorste linies. Daai daai spiese van hulle is al skerp. Hulle swaarde is al getrek. Hier kom hulle. Ons soek net asseblief van u 'n antwoord af. En Josiphat staan op. En hy sê laat die weermag intree. Hy sê maar heel vooran die weermag Sou gou gee ons vir die rampsoring kan blaas. Ek soek die ouens vir die kleipot kan breek. En ek soek die ouens wat God kan vereer. Luister gou hier. Dink gou 'n bietjie wat doen hy generaal? As hier nou 'n oorlog vandag was in Suid-Afrika. En die generaal sê vir jou, luister jy? Bring die koers sit hom voor ons geoorlog toe. Wat gaan deur jou kop gaan? Wat gaan deur jou kop gaan? Die ouens wat voorloop, is die ouens wat loop en sing. Ons is op pad oorlog toe, nie net 'n talentkompetisie toe nie. Maar luister, hier, jou oorwinning lê in gebed en in prys aan Hoërskap. Kom ons kyk wat dit Gideon gedoen het met 300 mans. Hulle het niks gedoen nie. Hulle het gegaan. Hulle het geloof in geprys. Hulle het die kleipot gebreek. Hulle het die ramsoring en die ouens het teen mekaar gedraai en met mekaar verslaan die val van Jerigo. God het gesê laat die manne een keer 'n dag om Jerigo stap en moet 'n pot kap en graas maak en jubel en juig. In die sewende dag moes hulle sewe keer omstap. Die mure het plat geval. Wat het gebeur? Maar daar's krag in prys en heerskap. Daar's krag om God te verhoog en te vereer. En Josef het dit geweet. Hy roep die Here aan en hoor wat sê hy vir hom. En hy sê Here God van ons vaders, is U nie nog God in die hemel nie en is U nie die heerser oor al die koninkryke van die nasies nie. Hy bevestig net sy geloof. Hy sê is U dan nie die God wat in die hemel is nie? U is mos die God in die hemel. U is mos die heerser van al die koninkryke van al hierdie nasies. Ja en U antes krag en sterkte sodat niemand teen u kan standhou nie. Hy loof God. Nou hoor wat sê verder. Het u onsse God nie die inwoners van hierdie land vir u volk Israel verdrywe en dit vir altyd aan die nageslag van Abraham, u vriend gegee nie? Hy sê hierdie mense wat ons wil kom aanval, het u hulle nie klaar verdryf nie. Het u hulle nie klaar weggejaag nie? Het u nie hierdie land waarop ons bly klaar vir ons voorvaders gegee nie. So met ander woorde, hy herinner vir God aan die belofte wat in die verlede gebeur het. Maar nou weet ons wat in die toekoms gaan gebeur. Hy sê hierdie mense wil kom en u persent wat u vir Abraham se kinders gegee het, hulle kom wegvat. Niemand kan 'n persent wat u my God vir ons mense gegee het wegvat nie. En hulle het daarin gewoon en daarin vir u heiligdom tot eer van die naam gebou met die gedagte: As daar oor ons onheil kom, swart, straf of pes of hongersnood, sal ons voor hierdie huis en voor u aangesig staan, want u naam is in hierdie huis en ons sal u aanroep in ons benoudheid dat u ons kan verlos. En Josafat sê: My God, ek staan voor hierdie tempel, want u het gesê as enigiets oor ons kom met ons hier aanroep en u sal ons verlos. En hier staan ons vandag en ons weet wat gebeur. Hulle gaan oor die bult. Hulle gaan in die oorlog in met die ouens wat voor blofprys en praise and worship en toe hulle oor die rand gaan. Toe sien hulle die volke het onder mekaar gestry en hulle het mekaar uitgeroei. God wil hê ons moet daar wees om die oorwinning te sien. Maar God wil ook hê ons moet weet dit is sy oorlog. Ek wil afsluit. Ek wil vir jou vra, jy wat daar staan, jy wat in die bediening is, jy wat 'n kind van God is, hoeveel keer het jy vir iemand gestaan? En dan bid jy vir genesing en dan wonder jy of die ou genees sal word. Dis nie jou oorlog nie. Bly uit dit uit. Dis die oorlog van die Heilige Gees. Dis die Heilige Gees wat die genesing gaan bring. Moenie jou emosie spandeer. Moenie jou gevoelens spandeer in 'n oorlog wat nie aan jou behoort nie. God sê, bid vir mense en hy sal genees word, want die Heilige Gees doen die werking. God kan ongereddes ook gebruik en dieselfde genesing kan plaasvind. As daar nie genesing is nie, dan is dit tussen God en die persoon, want dis God se oorlog. Ek hoop ek maak dit vir julle duidelik. Ek hoop julle julle verstaan dat ons nie tussen alles moet inspring nie. Laat ons eers by die Here moet hoor. Here, is ek 'n soldaat. Here, is ek 'n rampshoringdraer. Here, is ek die iemand wat die aanleiding gee. Here, is ek net 'n toeskouer. Wat wil U hê moet ek aan hierdie oorlog doen? Here, hier is hierdie moelikheid. Ek sit dit voor U voete. Wat wil U hê moet ek doen? En God gaan vir jou sê, my kind, ek stel jou vandag aan as 'n soldaat. Dan tree jy op. Ek stel jou vandag aan as 'n toesig uh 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 toeskouer. En dan kyk jy net. En as God vir jou sê: "Wees stil en wag op my antwoord." Dan doen jy dit. Ons is vandag in 'n oorlog waar ek en jy nie deelneem nie, maar waar en ek en jy iets vir iemand kan gee en kan doen in jou omgewing. Is daar mense wat swaar kry? Is daar mense wat verdruk word? Is daar mense wat vertrap word? Is daar weduwees en bese? Is daar iets wat jy vir hulle mee kan help? Kan jy vir hulle in gebed intree? Kan jy dalk 'n kleurtjie gee of dalk 'n bietjie akkommodasie vir 'n tyd gee? Kom ons staan vandag op. Ons hoor by God, wat is sy doel vir ons? Ons hoor by hom, wat is sy visie vir ons? dat ons aandag nie afgetrek word van God se plan vir ons nie. We can do a lot of good things, but not all good things is God things. Moenie la dit reg goeie dinge jou aandag van God se plan aftrek nie. Bepaal jou by jou oorlog. Vind uit watter oorlog behoort aan wie. Ons loof koning Jesus vir die oorlog wat hy klaargewen het. Ons loof hom vir die oorwinning wat op pad is en ons eer hom vir elke siel wat inkom want hy is die koning van die konings hy is die Here van die leerskare hy is die Here van die leerskare hy is die leidsman hy is die generaal en ons volg hom Jesus is die antwoord